is goeie vrijdag vandaag. En ek wil graag vir jou hier kort woord met jou deel oor die kruis. En ek wil heel eers in wegspring met die tekstvers, en dit is 1 Korintiërs 1 vers 18, wat die volgende sê: want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir die wat gered word, is dit die krag van God. En wanneer ons vandag dink aan die kruis, is dit nie maar net nog een dag, en nog een dag op die jaarkalender, wat ons afmerk is belangrijk nie, maar dit leef asof het geen invloed in ons leven het nie. Ek het hierdie week, het ek te doen gehad met een bekende, een oud Springbok speler. En soos wat ek hom gesien het, besef ek hoe belangrijk dit is vir ons as mense wat ons wil graag in die teenwoordigheid van bekendes wees. Ons wil so graag erkenning hê vir mense wat alom bekend is. So selfies is dis baie gewild saam met bekendes. En het dit ook gesien wat gebeur het daardie dag. Maar dis nie iets ongewoon wat die trend nou is nie. Dis nog iets wat oor al die eeuwe al baie belangrik was. En specifiek in die middeleeuwe, waar die groot mooie skilderij in die kathedrale van Jesus aan die kruis is, en saam met die disciples en so, sal die mens baie keer gezichte daarin sien, wat bekend is. En die gezichte wat daarin is, is ingeverf, juist om daar te kan wees in die woordigheid van daardie oomblik van belangrikheid. En dit is gewone konings of hulle kinders of ensovoorts wat dit gedoen het, wat mag ook gehad het en geld gehad het om het te kon doen. Maar wanneer ons aan die kruis dink, is dit nie net een selfie oomblik. Dit is soveel groter, soveel belangriker. En kom ons herinner mekaar opnieuw daaraan dat die kruis nie een vroom fotosessie geleentheid is nie. Saam met Jesus hy sê. Maar die kruis is een plek van verlatenheid en dood. Dit is die plek waar plekke geruil word. By die kruis word Jesus verneder. Dit is die celebrity geleentheid nie. Daar trek hy namens ons allemaal die vuur op homself. Daar betaal hy al die skuld vir ons af. En dit is waar oor die kruis gaan. Daar verslaan hy alle teenmagte wat tussen God en ons staan. En dit is wat ons moet besef op hierdie dag. Dit is nie net een celebrity highlight van Jesus wat betrokke is in ons lewens nie. Dit is een lewensveranderende gebeurtenis. Dit het een geweldige effek in die geskiedenis van hierdie wereld gehad. Dit is die grootste geskiedenis gebeurtenis wat hierdie wereld gehad het en nog sal hê. En ek en jy kan deel hê daaraan, maar ons moet die waarde daarvan. En dit is ook om Paulus sê, hierdie woord van die kruis het soveel waarde, het soveel krag, soveel mag. By die kruis moet ons buig in diep eerbied voor God, wat sy liefde in sigbaar by die Golgotha vir ons kom wys het. Maar by die kruis kyk ons ook vorentoe in hoop en geloof, want ons leef uit die hoop van die opstanding sondig se leeggraf. Ons weet dat ons heiland leef. En ek wil vandag jou aanmoedig, moenie laat die kruis gebeure vandag net verby gaan nie, maar gaan kyk die effek en die belangrikheid daarvan in jou leven. Mag die Heer jou ryklik seën. Heer, baie dankie vir kruisdag soos die, dat ons nie net eintlik op 'n goeie Vrydag moet dink aan die kruis nie, maar dankie vir die geleentheid dat ons daaroor kan dink, dat ons die waarde daarvan besef in ons lewens. Mag dit 'n geweldige effek, lewensverandering in ons lewens hê. En ons dankie vir dit, die offer wat hy vir ons gebring het. Bid ek in Jesus Christus naam.